Goeiedag en baie welkom by hierdie oordeenking. Daar is 'n fantasieverhaal wat, toe ek het gekyk het, jare terug my verbeelding aangegryp het en regtig my hart diep geraak het. Miskien sal jy dit herken soos ek 'n stukkie daarvan vertel. Dit gaan so. In die donker dae van Gondor, toe die mense in wanhoop vasgevang was weens boosheid en lyding wat die oorhand begin kry het die wit boom, wat eens die simbool van hulle koninkryk was, begin sterf. Sy takke het verwelk en sy blare het op die grond geval. Net soos die hoop van die mense wat gelei het onder die gewig van oorlog en donker magte wat alles bedreig het. Daar het 'n hopeloosheid begin heers. Die boom het herinner aan beter tye, maar sy dood het gevoel soos die einde van alles. Maar toe, net toe alles op die punt van hopeloosheid was, toe daar niks meer was om na uit te sien of oor aan vashou nie, toe gebeur daar iets. Aragorn, die ware koning, wat lank verwag is en voor gehoop is, klim na die berg waar die boom staan. Waar die mense net die dooie stam gesien het hy iets anders gesien. Die moontlikheid van nuwe lewe. En hy neem so 'n klein looitjie, takkie in sy hand, die teken van 'n hergebore Gondor, en hy plant dit in die grond. Die boom begin weer groen word. Dit is nie net 'n simbool van die herlewing van die land nie, van die nuwe koninkryk wat Aragorn bring. Dit is nie 'n koninkryk wat met geweld regeer word nie, maar met genade en met liefde. En die boom groei en dit herinner die mense van Gondor aan die wonder van 'n nuwe begin. Die hoop wat gebore word uit iets wat eergister dood gelyk het. Dis 'n fantasieverhaal, maar laat dit jou nie dink aan die storie wat ons hierdie week vier en onthou van Jesus se opstanding, die ware verhaal nie. Jesus se opstanding bring vir ons hoop, waar dit lyk asof donkerte wil oorneem. Waar alles dood lyk en 'n ewige winter alle lewe bedreig, bring Jesus lente. Hy bring groei, hy bring nuwe lewe. En dit merk vir ons die begin van 'n nuwe koninkryk met die ware koning wat heers. Want nou is daar dinge wat verseker verander. Ons weet nou, die dood is nie meer die einde nie. Omdat Jesus lewe, weet ons, die dood het nie die laaste sê nie. Dit bring hoop in die aangesing van verlies en pyn, die lewe wen. Ons is nie vasgevang in eindigheid nie. God bring lewe, selfs waar alles dood is. 1 Korintiërs sê, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Ons weet ook, Jesus is werklik wie hy gesê het hy is. Die opstanding is die bewys dat Jesus nie net 'n profeet was nie. Hy is die seun van God. Hy is die Messias. Sy woorde en sy dade dra gewig, want hy het die dood oorwin. Daar staan op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God, wat met mag beklee is. Jesus Christus, ons Here. Ons weet ook, ons kan nou reeds nuwe lewe leef. Die opstanding gee ons nie net hoop vir een dag nie. Dit verander hoe ons vandag leef. Ons leef nie onder die mag van vrees, van skaamte, van skuldgevoel, van selfgerigtheid nie. Ons hoef nie vasgevange te bly nie. Ons leef in Christus se opstandingskrag. Daar staan iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Ek kan nou al reeds nuut wees en oorgee aan Jesus wat opgestaan het. Ons weet ook, ons verstaan lyding anders. Jesus het self gelei, maar God het lewe gebring uit daardie pyn. Nou weet ons dat alhoewel ons ook nou pyn en lyding ervaar, en dit swaar is, en dit moeilik is, weet ons dis nie vir ewig nie. Selfs in die swaar kry, is God teenwoordig. En daar's hoop aan die ander kant van die kruis.
Ons weet ook dat Jesus, ons opgestane Jesus, verstaan. En dan weet ons ook, ons lewe met 'n roeping. Ons glo nie net dat Jesus lewe nie, ons volg hom in hoe hy lewe. Die opstanding roep ons om draers van hoop te wees in 'n gebroke wêreld. In hierdie wêreld wat nog nie is soos wat hy moet wees nie, waar ons nog verlang na God se heerskappy in alle maniere. Weet ons het 'n roeping. Ons word getuies van 'n lewende Christus. Ons stap saam met hom. Daarom moedig Jesus ons aan om nie vasgevang in die graf te bly waar hy nie meer is nie. Dinge is nou anders. Daar is nuwe moontlikhede, daar's 'n nuwe realiteit, daar's nuwe geleenthede. Ek lees weer vir ons die week se skrifgedeelte. Lees gerus saam met my. Die Sondagmôre baie vroeg het die vroue na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reggemaak het. Daar kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met een staan daar by hulle 2 mans met blink klere aan. Die vroue het groot geskrik en met hulle gesig na die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle: "Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Onthou hoe hy met julle gepraat het toe hy nog in Galilea was en gesê het: Die seun van die mens moet uitgelewer word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die 3de dag opstaan." Wat nooi Jesus jou om nou op te let in hierdie verse? Wat wonder jy? Wat beweeg in jou hart? Laat toe dat hy met jou praat as die opgestane Jesus. Laat toe dat hy betrokke is in jou lewe en jou lei as die ware koning van jou lewe. Laat toe dat hy jou hand vat en jou help om nie te bly sit en wonder waar hy is nie, maar dat hy jou help hoor dat hy nie by die dooies te vind is nie. Hy is Jesus. Hy het opgestaan en nou kan ons ook waarlik leef. Bid saam met my. Here, U lewe. Ons kan nie heeltemal begryp wat dit alles beteken nie, maar ons weet dat alles nou anders is. Ons weet dat dit die opstanding is wat maak dat ons geloof sin maak. Ons weet dat ons U kan volg omdat U nie in die graf gebly het nie. Ons weet ook dat U getriomfeer het en dat U alle boosheid oorwin. Here, laat U opstandingskrag ook in ons lewens werk. En laat ons getuig van U wonderwerk, van U wat steeds lewe. Amen.